Elke klein ding bring jou verbeelding, want om te luister en te lees is 'n fabelagtige fees. Welkom by Oom Sikkedousie se storieetjies. Lekker luister. Vandag se storie is Skelly se verjaarsdagwens, geskryf deur Tannie Chommy en Oom Sikkedousie. Die skilpad skoolklok lui en al die skilpaadjies van strandskool weet dit beteken net een ding en dit is vakansietyd. Skelly loop so vinnig soos hy kort en klein beentjies om kan dra huis toe, want hy weet pappa se dopkarretjie is al gelaai om direk na skool die kinders op te laai en te laat waai na die baai want hulle gaan see toe. En die beste van alles, hy gaan verjaar by die see, so met 2 lekker geleenthede in een. Ag, hy sien al so lank al uit dat die verjaardag en seevakansie met sy goue sand langs die strand en heeltyd speeltyd saam ander skilpaadjies. Dit sal sy heel eerste regte erge seevakansie wees. Want Skelly is nog piepklein en aan die begin van 'n lewe vol avontuur. By die see aangekom, was dit afpak so vinnig as wat hy en sy familie kon en uiteindelik 'n lang ruk later, want skilpaaie is mos nie vinnig nie, is almal af om in die branders te gaan baljaar. Lekker. Die skilpadstrand is ver van waar die mense kinders speel, want hulle weet al te goed dat morsjors mense soms nie so mooi met diere kan maak nie. Ag nee. Maar op 'n klein oulike strandjie waar daar nie mense is nie, is dit vir hom so lekker by die see. Daar is krabbies en vissies en die water is sout en silwer skoon, baie anders as die water in menseland se krane. Toe die son sak, is Skelly poegaai gespeel en sê pappa skilpad, dis nou tyd om huis toe te gaan, nog net 1 slaapie, dan is dit 'n klein skilpad mannetjie se groot verjaarsdag. Lekker slaap, see, sê Skelly. Ek gaan vanaand van jou droom en as ek wakker word, is ek nog 'n jaartjie ouer hier by jou. Lekker slaap, Skelly. Die volgende oggend, nog voor die son sy oog kon knip teen die horison, hou Skelly en sy familie al partytjie. Veel geluk, lieve Skelly, omdat jy verjaar. Ons moet strand toe gaan, Sê Skelly opgewonde, want hy is reg vir 'n verjaardag vol pret en lag by die see. Hy kan nie wag nie. Maar o wee, toe hulle by hulle spesiale skilpad strand kom, lyk dit heeltemal anders. Nie dieselfde nie. Nee, daar lê papiere oral op die strand, net waar jy kyk. Dis verskriklik. Papiere wat in die water deur die see vorentoe en agtertoe gemaal word en dan uitspoel op die prentjie mooi perfekte sandjies waar hulle dan nog gister so lekker kon speel. Ag, ek leef nie doen sulke goed. Ai tog, die morsjors mensdom. Sug pappa met 'n swaar hart. Pappa, wat gaan aan? Wat het met ons mooi see gebeur? En wat is 'n morsjors? Ja, ek wil ook weet. My skilpadkind, 'n morsjors is iemand, mense, wat nie hulle papiere en gemors in asblikke gooi nie en wat ons mooi strand en prentjie mooi land besoedel, wat vir ons as diere die grootste gevaar inhou, deur die wêreld te besoedel. Papa, wat is besoedel? En terwyl pappa nog probeer verduidelik wat besoedeling is, sien Skelly skielik teen die rotse aan die bokant van die klein strandjie 'n klein skilpaadjie wat choepie stil lê. Ag nee. Kyk, pappa, wie is dit? Pappa sien dit en sy oë rek. Hy los alles en loop so vinnig as wat sy stadige skilpad lyfie hom kan dra. Gaan bietjies gaan. Daar gekom, sien hy 'n dogtertjie skilpad wat baie siek is en amper nie kan loop nie. En haar mondjie sit 'n stuk plastiek vas, wat lyk soos 'n plastiese sak en 'n tou is om haar dop gedraai. Dit, my kind, sê pappa.
Dit is besoedeling en dit is wat gebeur as die mense net hulle papiere en rommel oral gooi behalwe in asblikke. Hulle gooi dit in die water en op die grond en dan dink klein diertjies dalk dis kossies en eet dit. Dan word hulle baie siek, soos die klein skilpad sussietjie, sê pappa kwaai en gefrustreerd. Wat kan ons doen? Wat kan ons doen? Vra Skilly so op sy verjaarsdag. My kind, ons as diere kan maar net hoop en aanhou hoop dat meer mense sal weet dat hulle weggooi goeders baie skadelik is vir ons diere. Maar dankie tog. Daar is ook baie mense in die wêreld wat baie goed is en hulle bes probeer om ons wonderlike wêreld en natuur skoon te hou. Soos daardie mense daar aan die ander kant, pappa? Vra Skilly. En Skilly wys na 'n klomp mense wat op die strand loop en al die rommel en papiere optel. Ja, Skilly. Ons is dankbaar vir sulke mense. Baie dankbaar. Skilly het toe skielik weer onthou, hy verjaar vandag. En hy het nog nie 'n wens gemaak nie, want in skilpad wêreld kan jy 'n spesiale wens maak as jy verjaar. Hy besluit toe, hy gaan 'n wens maak. Hy kruip in sy dop. Hy maak sy oë styf toe en hy wens met sy hele hart dat daardie mense asseblief hulle moet sien en die siek sussie skilpad moet kom help. Hy wens en wens en wens en wens sy verjaarsdag wens en toe hy sy kop uit die dop uitsteek, Ja, wat doen? sien hy die mense wat nader kom. Ag, dankie tog. Hy is so ongelooflik bly. En gelukkig het die strandskoonmakers die klein siek skilpad gesien en haar dadelik gehelp sodat sy weer 100% reg is. Dis fantastiese nuus. Skilly was so bly dat sy spesiale verjaarsdagwens waar geword het en dat hy met sy een spesiale wens op sy groot dag iets goeds in die wêreld kon beteken vir iemand anders. Skilly het die res van sy eerste verjaarsdagvakansie steeds baie geniet. Maar van daardie dag af tot vandag het hy saam met sy skilpadfamilie en al die natuurdiere daar buite bly hoop en met elke verjaarsdag het hy steeds bly wens dat die Morsjaars mensdom sal leer. Hulle besoedeling maak baie diere seer. Ja. Van daardie dag af tot vandag. En my Chomini, Ja? jy gaan nie glo nie. Wat? Môre word Skilly die skilpad 'n volle 200 jaar oud. Ja. Dit is omtrent lekker oud wat hy elke jaar gewens het. So chommies, ons moet altyd onthou dat plastiek en papier is gevaarlik vir al die diere. Hulle dink dit is kos, die papiere wat mense mors. En ons as mense moet mooi na hulle kyk, want hulle is God se prentjie mooi diereryk. Fluit, hierdie skilpad storie is uit.